SA se bemarkingswerk groep is hoofsaaklik verantwoordelik vir die aspekte wat Graan SA lede betref. Dit sluit in die werwing van nuwe lede, asook die kommunikasie na bestaande lede, asook nie lede van Graan SA. In die werkgroepvergadering van die 27ste Oktober plaasgevind het, is punte rondom kommunikasie veral deeglik bespreek. Graan SA kommunikeer deur 'n reeks verskillende kanale, insluitende e-posse, SMS'e en ander sosiale media kanale. COVID en onlangse gebeure het ons laat besef dat die metode egter moet verander terwyl die kanale voldoende is. Dit is die rede vir die videogreep vandag. Een van die groot punte rondom kommunikasie is dat daar in elke streek 'n spesifieke Telegram groep gestig is waar daar relevante inligting gedeel word om sodoende die lede hoogte te hou van sake waarmee Graan SA besig is. Ek wil 'n beroep op produsente doen om aan te sluit by die streeksgroepe om te verseker jy ontvang die nuutste inligting en sodoende ingelig bly rondom die Graan SA werksaamhede. Ander aspekte wat in die werkgroep bespreek word, is funksies soos Nampo, Nampo Kaap, asook ander funksies in boeredae wat deur Graan SA aangebied en bygewoon word. Die beplanning vir die streeksvergaderings wat volgende jaar tydens Januarie en Februarie voor die kongres plaasvind, is ook bespreek om te verseker dit verloop glad. Deur in te teken by Telegram groepe, sal jy relevante inligting ook ontvang oor hierdie streeksvergaderings in die eie streek en ons moedig u aan dat julle hierdie vergaderings ook bywoon. As voorsitter van die bemarkingswerkgroep wil ek 'n beroep op produsente doen om deel te raak van die organisasie en sy werksaamhede. Sluit aan by die kommunikasiegroepe en tree asseblief met ons in verbinding indien jy enige navrae, voorstelle of bekommernisse het. Ek groet julle en wens julle sterkte toe met die komende plant- en oesseisoen. Lekker dag!